Was hy goeie dag, Stanley weer eens hierso en ons trek vandag by deel 10 van ons Bybelstudie. En vandag gaan ek so 'n bietjie aandag skenk aan 'n vraag wat aan my gestel is vanuit my vorige Bybelstudies en dit gaan oor die feit dat Adam en Eva hulle naaktheid bedek het en die spesifieke vraag gaan daaroor wat het hulle nou eintlik bedek indien hulle liggame nie die tipe liggame was soos wat ons dit vandag ken nie. Nou, dis die stelling of die bespreking wat ek aan die gang gesit het, was die feit gewees dat die rokke van vel wat Adam en Eva in die begin gekry het, was hierdie aardse liggaam. En voor dit het hulle nie hierdie spesifieke aardse liggaam gehad nie. Nou, die woord van die Here sê, hulle het hulle geskaam nadat hulle oë oopgemaak het. So wat het hulle nou eintlik bedek? Ook het ek die stelling gemaak dat die woord van die Here sê, hulle het skorte gemaak, en beide Adam en Eva het precies dieselfde tipe skorte gemaak, so dit wys vir ons daarop dat hulle liggame precies dieselfde was, halleluja, dit was nie die aardse vleeslike liggame soos wat ons dit ken nie. Kyk vir my vorige Bybelstudies, ek praat bietjie meer in detail, en as jy dit gaan kyk, dan gaan jy dalk meer duidelikheid kry oor die Bybelstudie, en ook dan gaan ek baie belangrik interessante dinge praat oor die vyeboom, die vyeblaar, en so paar baie interessante eienskappe daaroor gee, en dan gaan ek ook praat oor die type vrug, die moontlike vrug, wat Adam en Eva kon van geëet het, halleluja, nou party mense die algemene prentjies wat jy kry, is dat hulle 'n appel geëet, party mense sê hulle druiwe geëet, omdat die Here Jesus baie melding daarvan maak, maar ons gaan kyk die moontlikheid daarvan, nou natuurlik wil ek vir jy sê, dit is nêrens in die Bybel opgeteken precies wat se vrug hulle, wat se type vrug hulle geëet het nie, maar daar is 'n moontlikheid 'n teologiese debat rondom hierdie saak. Maar om hierdie Bybelstudie mee te begin, gaan ons wegspring en ek gaan vir Genesis 2 lees en ek gaan uit Genesis 3 lees waaroor hierdie Bybelstudie gaan handel. Halleluja. Genesis 2 vers 25 en kom ons lees gou daarso. En hulle was al twee naak, die mens en sy vrou, maar hulle het hul nie geskaam nie. So hierso sien ons dat die Here, toe die Here vir Adam en Eva gemaak het, onthou jy, ek het vir jy gesê dat dit die gees van die Here is, wat in Adam en Eva uitgestort was, dit het hom verander in die beeld van God, en dit het hom onderskei van die diere, daarom het Adam nie vir hom hulp gekry onder die diere nie, want hulle het nie die gees van God in hulle siele gehad nie, alhoewel beide liggame gehad het, namelijk die diere het hulle liggame al reeds gehad, Adam het sy liggaam gehad, maar die basiese verskil tussen die twee was die feit dat die gees van die Here in die mens uitgestort was. Nou Adam beteken man of mens, halleluja. Toe die Here besluit, hy gaan vir Adam 'n hulp maak, dit is baie belangrik, hy het vir hom 'n hulp gemaak, nie soseer 'n vrou, soos wat ons dit vandag ken en verwoord nie, maar as gevolg van die sondeval, as gevolg van hulle dade, as gevolg daarvan, kry ons nou die vroulike en die manlike liggaam, halleluja. Kyk my vorige Bybelstudies, daar is baie meer detail daaroor. Nou ja, nou gaan ons dan kyk, nou die Here vir die mens en sy vrou beide naak gemaak, terwyl hulle die gees van die Here in hulle gehad het, maar hulle het nie hulle geskaam vir hulle naaktheid nie. Nou kom ons lees net gou weer die skrifgedeelte in Genesis 3, nou in hierdie gedeelte gaan, jy handel nou juist daar oor die vers wat ek gaan lees, nadat hulle van die vrug geëet het, en toe het hulle oë oopgegaan en hulle het hulle geskaam vir hulle naaktheid, maar kom ons lees net gou die skrifgedeelte, Genesis 3 vers 7, toe gaan al twee se oë oop, en hulle word gewaar dat hulle naak is, en hulle het vyeblaar aan mekaar gewerk, en vir hulle skorte gemaak, halleluja. So hierso sien ons, terwyl God Adam en Eva naak gemaak het, het hulle self nie geskaam nie, maar toe hulle van die boom eet, en baie belangrik, ons gaan bietjie verder hieroor praat, hulle het van die boom van die kennis, so dit gaan oor die kennis van goed en kwaad, halleluja. So dit is die boom wat, as jy daarvan eet, dan kry jy die kennis, met ander woorde, nou kan jy goed en kwaad van mekaar onderskei, en toe Adam en Eva van hierdie vrug geëet het, halleluja, toe het hulle oë oopgegaan, en hulle het gewaar, hulle is naak, en hulle het vir hulle skorte gemaak. Nou, hierdie skorte, het ek daarvan gepraat, Engels praat van aprons, dis die oorspronklike woord, en met ander woorde is van die belt area af ondertoe, so'n type van 'n skirt,
miniskirt tipe ding wat hulle gemaak het. Halleluja. Beide die man en die vrou. En net baie interessant, ek herhaal net dit gou weer. Na die sondeval het Adam vir die eerste keer die manin, die hulp wat God vir hom gemaak het, het hy Eva genoem. Sy Eva het eers haar naam gekry na die sondeval. Halleluja. Nou ons praat aanvanklik het die Here Adam en Eva gemaak omdat dit later Adam en Eva genoem was, en ek wil net gou vir u net gou so iets interessants noem. Nou baie dinge kan ons aanvanklik nie begryp en verstaan nie, maar as gevolg van sekere dinge wat gebeur het, en in hierdie geval Adam en Eva, het hulle sekere dinge gedoen, dat sekere dinge gebeur. Nou kan ons die gevolg van hulle dade en hulle besluite bestudeer, ons kan daarna oplet, en dan kan ons van die gevolge, die einde daarvan, terugbeweeg om sekere dinge in die begin te verstaan. Halleluja, en nou dit is in die geval, wanneer ons gaan praat oor die naaktheid ook, halleluja, gaan ons so 'n bietjie oorspring na die Nuwe Testament toe en ons gaan ons soself so stelselmatig terugwerk om eindelik te verstaan waaroor die naaktheid gegaan het in die begin, halleluja. Maar eerste voor ek daarby uitkom, want die naaktheid is die kernboodskap en ek wil 'n bietjie tyd en aandag daaraan spandeer. Maar net om gou so 'n bietjie die aandag te prikkel, net om so 'n paar interessante feite te noem rondom die vyeboom, rondom die vye blare wat Adam en Eva geskorte van gemaak het. Nou die vraag is ook, hoekom vye blare en wat is nou die betekenis van die vye blaar? Nou, heel eerstens moet ek vir u sê, na die sondeval het die vye blaar 'n spesifieke betekenis gekry. Voor dit was dit nie juis noodwendig die betekenis van die vye blaar nie. Want omdat Adam en Eva vye blare geneem het, en hulle daarmee bedek het, het die vye blaar nou die betekenis van 'n bedekking. Selfs in die wêreld en wêreldse spreekwoorde het hierdie gedagte ontleen, en halleluja, as hulle praat van om iets te bedek, en as baie spreekwoorde en idiome daar rondom beteken to conceal of te bedek, halleluja. Ons kan maar net dink aan hierdie beelde wat baie mense maak, of skilderye, en as hulle sekere skaamdele wil bedek, en gebruik hulle vye blare, want vye blare beteken to conceal, en dis nou natuurlik waar hy sy oorsprong vandaan gekry het, was vanuit die feit dat Adam en Eva hulle bedek het met die vye blare. En nog 'n volgende interessante ding, ek gaan net gou so 'n bietjie praat oor die vye boom self, en dan wil ek met u praat oor die moontlike vrug wat Adam en Eva wel kon geëet het, halleluja. Nou heel eerste, as ons kyk na die vye boom, is 'n verskriklike interessante boom. Nou so 'n paar maande nou voor ek hierdie boodskap opgeneem het, loop ek hier in Pretoria in die botaniese tuine rond. Nou oral by van die bome is hierdie plakkate wat nou die beskrywing van die boom gee met al sy wetenskaplike feite. Natuurlik het ek dit na die tyd gaan verder opsoek en oplees. En ek staan toe by die een plakkaat en ek sien, maar dit is 'n vye boom. En ek kyk so op en ek sien, o ja, wraggies, dit is 'n wilde vye boom. Nou, toe lees ek so 'n bietjie 'n paar feite oor die vye boom. Nou, heel eerste en baie interessant, wetenskaplik is 'n vye boom, die vrug van die vye boom, is glad nie 'n vrug nie, maar dit is 'n blom. Dit is 'n ingekeerde blom, of soos Engels sal sê, inverted blom. Nou, toe ek nou na die vye kyk en ek dink hoe 'n vye lyk, dan dink ek, my liewe land, dit is toch die waarheid, want toch, 'n vye is 'n baie unieke vrug, halleluja. As jy hom oopbreek, het is asof hy heeltemal anders is enige ander vrug. En dit is baie interessant, die vye boom se uniekheid met die vrug, en dit het my gedagtes aan die gang begin sit oor baie dinge, halleluja. En ook wanneer jy baie keer hy vye oopbreek, dan kry jy seker klein muggies. Nou, die muggies is nie eintlik muggies nie, dis perdebye, soos hulle in Engels sê, the fig tree wasp, halleluja. In ander woorde, dit is 'n perdebytjie wat eie is aan die vye boom, halleluja. Nou, ek het altyd gedink is die onderkant, maar in wetenskap sê hulle aan die bokant, wat ons nou baie keer is die onderkant sien, want eintlik is die hele vrug, die buite, die omhulsel van die vrug, is eintlik sy blare, dan maak hy toe. Nou daar waar hy toemaak is daar 'n klein gaatjie, en nou hierdie spesifieke perdeby, hierdie vye boom perdeby, hy gaan in daai klein gaatjie in, en dan binne lê hulle nou eiers, dis nou die wyfie wat daar ingaan, en dan vind die hele siklus van die
eiers wat gelê word en dan broei die perrebytjies in die binnekant uit na sy hele proses wat aangaan. Ek sal vir u 'n beskrywing van 'n video los, 'n skakel in my wat ons noem nou die description, waar ek nou my video beskryf op YouTube. Ek kan u daarop gaan klik en ek kan u 'n bietjie 'n dokumentêr kyk oor die vyeboom. Verskriklik interessant om dit te sien. Nou kom jy agter hoe uniek is 'n vyeboom. Nou vye die in die wild en die wild buite is dit een van die vrugte wat die meeste geëet word deur diere, want die vyeboom daar sekere dele in sekere dele het hang af van die klimaat ensovoorts, kan die vyeboom uit die heel jaar vrug dra. Nou het sekere tye is dit hoogseisoen waar die vrugte beter en lekkerder is en meer vol van suiker ensovoorts. So wanneer ons kyk na die vyeboom, is dit 'n verskriklike unieke en interessante boom omdat hy heel jaar kan vrug dra. Nie in alle gevalle en alle gebiede en alle tipes nie, maar daar is vyebome dat hang veral in tropie. Hulle sê veral in tropiese gebiede is dit 'n verskriklik interessant om dit te sien. Hy kan heel jaar vrug dra. Natuurlik hoogseisoen is sy vrugte net soveel lekkerder. So wanneer jy daai vy oopbreek en jy sien hy klein goggas, is eintlik klein perrebytjies. Nou hulle kan nie steek nie. Hulle is nie soos jou groot boetie perrebyt nie. En op die einde van die dag na die hele siklus, dan gaan die mannetjies en hulle eet gaatjies in en die vyfies ontsnap en hulle gaan bestuif en bevrug. Nou weer natuurlik ander vyebome, maar die mannetjies sterf en meeste mannetjies sterf in daardie vy of sodra hulle die lig sien, hulle kruip uit, dan sterf hulle weens die sonlig. So die mannetjies plant nie voort nie of hulle bestuif nie ander vyebome nie. Nou die volgende interessante ding van 'n vyeboom, ek dink ons almal ken hom, as jy hom so oopbreek, as al so of jy breek om sy stammetjie so, dis al so wit melk wat uitkom. Nou daai melk is latex, dit is sintetiese of natuurlike rubber. Wêreldwyd word vyebome gemelk en daar kom so wit vloeistof uit en dit word verwerk en dit is natuurlike rubber. Nou meeste van ons rubber, die grootste persentasie van rubber vandag is sinteties van aard, maar hulle gooi tog 'n persentasie natuurlike rubber in om die hele kwaliteit van die sintetiese rubber net soveel meer te verbeter. Jy kan bietjie gaan kyk daarna, dit is baie interessante dinge. Maar natuurlik gaan ons nou nie daarby stil staan nie en ek wil tog op hierdie stadium met u praat oor die moontlike vrug wat Adam en Eva geëet het. Nou dit wat ek nou vir u gaan sê, dit word nêrens feitelik in die Bybel opgeteken nie. Nou dit is 'n teologiese punt, dis 'n teologiese debat, dis 'n teologiese gesprek en ek gaan tog vir die noem, ek gee dit nie deur as 'n feit nie, maar iets wat baie interessant is. Nou baie keer openbaar die Here nie vir ons dinge nie, want hy wil dit nie openbaar nie aangesien ons dit nie op aarde gaan verstaan nie. Nou wanneer ons kyk na Paulus, hy was weggeruk na die derde hemel. Hy skryf daar vir ons in Korintiërs. Nou hy sê hy weet van 'n man en hy praat van hy mag nie roem nie. So ons weet hy het van homself gepraat, want op 'n plek het hy gepredik en toe hy gepredik het, het hom het gestenig en hy is vir dood agtergelaat. Sy disippels het vir hom kom bid en hy is uit die dode opgewek. So hy het verwys, hy is weggeruk of 'n man is weggeruk in die derde hemel. En daar het hy dinge gesien wat hy nie mag uitspreek nie. Die Engels sê dit so mooi, it's not lawful to utter. Met ander woorde, dit wat hy in die hemel gesien het, mag hy glad nie op aarde uitspreek nie. Of ons gaan dit nie verstaan nie, of ons gedink hierdie man het nou heeltemal sy varkies verloor, of wat die geval ook al mag wees, of is dalk so groot, ons kan dit nie verwoord nie. Kom ons kyk byvoorbeeld na Esegiel. Esegiel het die heerlikheid van die Here probeer beskryf en hy het gepraat van 'n wiel en 'n wiel en oë en vlerke en al hierdie dinge. En dit is naderhand so, jy weet, jy kan nie mooi kop of stert uitmaak waarvan hy praat nie. Dan beweeg hy die wiele die kant en dan soontoe. En op die einde van die dag het hy aardse terme probeer gebruik om die hemelse dinge te probeer uitbeeld. So die hemelse dinge is so groot, daar is nie werklik waar aardse terme om dit mee te verduidelik nie. As ons kyk onderskeidelik Daniël en Johannes in onderskeidelike gevalle, toe hulle weggeruk is en hulle het hierdie gesigte in die hemel gesien, het hulle onder andere soos 'n dooie neergeval en daar was geen lewe in hom nie. Esegiel het 'n soortgelyke ondervinding gehad, Johannes het 'n soortgelyke ondervinding gehad. Goed is so groot in die hemel dat Johannes het voor 'n engel neergeval, want onthou net God het die openbaring van Jesus aan Jesus gegee. Jesus het dit aan sy engel gegee en die engel
het Johannes die Doper al hierdie gesigte gewys en deurgevat. En hierdie engel was so magtig en groot in heerlikheid dat hy gedink het dit is dalk God, dit is dalk die Here Jesus wie hy moet aanbid. Nou om terug te keer na die vrug toe. Nou die teologiese debat gaan daaroor. Hulle sê dit is maar net logies. Adam en Eva het van die vrug geëet. En onthou net toe hulle hierdie vrug geëet het, het hulle oë oop gegaan. Nou in God se koninkryk hoef jy nie deur God uitgevang te word om die gevolg van jou oortreding te sien of te beleef nie. Halleluja. Nou ons moet mekaar uitvang en baie keer as jy iemand uitgevang het en dan skrik jy eers wakker, o, ek het bely nou my sonde. As ons dink nou aan Dawid het die owerspel en die moord gepleeg en toe Nathan vir hom gesê het, hoor jy, die Here sien hierdie saak van jou, toe sê hy toe bely hy en toe verneder hy hom en toe smeek hy om vergifnis. Nou in God se koninkryk werk dit nie so. Die oomblik as jy sondig, op daai oomblik gebeur daar iets in die geestelike wêreld. Dis 'n outomatiese proses. Halleluja. Nou toe Adam en Eva van die vrug geëet het, wat het gebeur? Hulle oë het oopgegaan, hulle het gesien, hulle het gewaar hulle is naak en toe werk hulle van hierdie vye blare aan hulle. Nou die bewering is hulle het van die vrug geëet en toe hulle oë oopgegaan het, was hulle natuurlik by die boom gewees, die boom van die kennis van goed en kwaad en hulle het van die boom se blare gevat en vir hulle aangewerk. Nou hulle het vye blare aangewerk, so die bewering is hulle moes van 'n vye geëet het want hulle was by die boom toe hulle oë oopgegaan het. En toe vat hulle somme van die boom se blare en maak vir hulle skorte daarvan. Sou dit aan 'n ander boom gewees het, is die bewering, hulle sou 'n ander boom se blare of wat ook al gebruik het om vir hulle skorte te maak. So dit is nou maar net 'n teologiese interessantheid, halleluja. Soos ek sê, nêrens in die hele woord van die Here is daar 'n duidelike riglyn nie, maar tog kan ons sien die belangrikheid van die vye boom wel in die Ou Testament. Nou vye koeke, nou vye koeke so saamgeperste koeke, vye vrugvye soos wat ons nou dadelkoeke kry, hulle pers dit saam. Nou dit was nie 'n ongewone vrug nie, dit is 'n baie bekende vrug en die vye boom is baie ryk in die Midde-Ooste, halleluja. Nou dit is Israel, die Ooste en die Midde-Ooste is dit 'n baie gewilde boom, dit is nie onbekend gewees in die Bybelse tyd vanaf Egipte nie. Die vye boom is nogal heelwat wêreldwyd bekend, halleluja en volop. En ook omdat hy so baie vrug dra. Nou kan ons sekere dinge verstaan toe Jesus na die vye boom toe kom en as die vrug net in vervloek, want eintlik dra die vye boom heel jaar vrug. Nou hier net op baie oomblik was daar nie vrug gewees nie. Ons kan baie daaroor praat, maar ek wil nou nie daarop ingaan nie. So dit is nou maar die teologiese beweringe daarvan dat dit moontlik die vye kon gewees het omdat die vye ook so 'n unieke boom is en so 'n interessante boom is om na te kyk. Maar ons moet net onthou dat die na die sondeval God het alles goed gemaak en na die sondeval het baie dinge verander. Nou ons kan slegs kyk na die dinge wat na die sondeval gebeur het, die gevolge, die betekenisse daarvan en dan kan ons terugbeweeg om te probeer verstaan wat werklik waar in die begin gebeur het. So ek wil hê met by my bly, ons gaan oorgaan en ek gaan nie hier by stil staan nie. Interessante dinge rondom die vye boom, interessante dinge rondom die vrug, maar ek wil oorgaan uit die naaktheid. Wat het Adam en Eva nou eindelijk beskerm? Nou net God het hulle aanvanklik naak gemaak. En as kinders van die Here, as ons praat van naaktheid, dink ons dadelik simbolies daaraan en ons dink aan sonde en ongeregtigheid wat ook die geval was. So het die Here nou vir Adam en Eva in sonde gemaak of nie? Daar is mense wat dit wel beweer. Maar ek gaan vir u mooi duidelik in die woord van die Here wys waarvan die woord van die Here praat dat Adam en Eva naak was. Halleluja en wat hulle bekleed het. So kom ons gaan oor en ek gaan vir jou 'n paar skrifte wys en ons gaan so 'n bietjie duidelikheid kry rondom hierdie saak ook. Nou daar sê prys die Here. Wanneer ons kyk na die Nuwe Testament en ons is gelowiges wat ek genoem het. Kyk ons baie keer simbolies na naaktheid. Wat wel korrek is, wat wel waar is. En ons kyk gewoonlik daarna, as jy sê iemand is naak, en beteken dit, hy het nie tot bekering gekom nie, hy het nie tot wedergeboorte gekom nie, want die woord van die Here leer vir ons tog, as ons kyk na die skrif in Romeine en Galasiërs, en as verskeie ander skrifte wat ook hierby aansluit, dan praat hy, as jy deur die wedergeboorte gekom het, en Galasiërs sê, almal wat in Christus gedoop is, word met Christus beklee, halleluja, sodra jy tot bekering kom, jou hart vir die Here gee, en jy word gedoop, halleluja, met die doop van die bekering, baie belangrik, die doop is nie die bekering, dit is die doop van die bekering, halleluja, ek sal nog 'n volledige boodskap oor die doop ook opneem, maar nietemin kom ons bly net eers by die boodskap en die onderwerp hierso,
en dan word jy met die Here Jesus Christus beklee, halleluja. Ander woorde, voor jou bekering, voordat jy die Here Jesus Christus aangeneem het, is jy geestelik naak, halleluja. Nou, wanneer ons daarna verwys, verwys ons die hele tyd na sonde en ongeregtigheid, mense wat nie die Here aangeneem het nie. Maar toch in die geval in Genesis, ek wil dit net gauw op hierdie stadium noem, dan gaan ek so 'n bietjie verder aangaan met sekere skrifgedeeltes ook in die Nuwe Testament. Nou, as ons kyk na die twee skrifte in Genesis waar die Bybel sê dat die Here vir Adam en Eva naak gemaak het, het dit geen verwysing na sonde en ongeregtigheid nie. Daar praat hy net van naaktheid in die sin van jy het nie klere aan nie. So daar is geen verbintenis tussen dit, die oorspronklike woord, tussen dit en sonde nie, want in ons taal, in Afrikaans of Engels of wat die ander tale ook al mag in die wêreld wees, ons probeer vanuit Hebreeus en Grieks 'n vertaling formuleer of 'n woord formuleer, want Hebreeus en Grieks is 'n baie ryk tale. Een woord in hulle taal kan 'n groot omskrywing wees. Nou sekere vertalings gee meer die beskrywing neer en ander gee meer die letterlike woord neer. Nou byvoorbeeld naaktheid ook, ons vertaal dit as naak of Engels praat van nakedness en dit is nie noodwendig naak in die sin van sonde of fisiese naaktheid onder sonder klere nie. Dit kan verskillende betekenis hê, alhoewel ons in Engels en Afrikaans net die woord naak het of naaktheid, halleluja. In Hebreeus en Grieks kan dit veel meer as net sonder klere beteken. Nou Genesis 2 en Genesis 3 se woord naaktheid gaan geensins oor sonde nie. Dit gaan nie oor ongeregtigheid, dit gaan nie daaroor dat jy nie geklee is nie, jy het nie klere aan nie. Dis al waar dit gaan. En ons gaan terugkom daarna. Maar toch verskriklik baie interessant, en dit is nou, wanneer ons van naaktheid praat, is hierdie nogal 'n kernskrifgedeelte in die Christelike lewe. As ons kyk in Exodus 32 vers 25, nou dit is vir my 'n verskriklike baie interessante skrif, en mens kan baie hier oor te sê, maar toch wil ek net die aandag op een of twee gedeeltes vestig hierso. Nou Genesis 32:25, dit gaan oor die, oor Aaron wat hierdie goue kalf gemaak het en Moses het van die berg af gekom en het gesien dit is nou hierdie goue kalf wat gemaak is. Nou die Afrikaanse vers lees as volg en ek gaan dit ook vir ons in Engels lees, baie interessant. Toe Moses sien dat die volk bandeloos was, want de Aaron het hulle bandeloos laat word tot leedvermaak onder hulle teestanders. Nou die Bybel, Afrikaanse Bybel praat van bandeloosheid en leedvermaak. Nou interessant, die Afrikaanse vertaling van bandeloosheid is eintlik die beskrywing van die woord naaktheid, die gevolg wat naaktheid is. Nou kom ons lees die Engelse vers. Hy sê, and when Moses saw the people were naked, for Aaron had made them naked unto their shame among their enemies. So die Engelse Bybel sê, en Aaron het hierdie mense naak gemaak. So toe Moses op die toneel verskyn, was die mense naak gewees. Nou, die Afrikaanse Bybel sê bandeloos. Nou, naaktheid beteken bandeloosheid, wanneer dit met sonde verbind word, wanneer dit met ongeregtigheid verbind word. So die Engelse vertaling is reg, en die Afrikaanse vertaling, sê die Afrikaanse vertaling, gebruik een van die grondwoorde, of die betekenis, die beskrywing, van die woord naaktheid in Engels. So naaktheid, wanneer jy dit verbind met sonde en ongeregtigheid, gaan oor bandeloosheid, dit gaan van jy is buite beheer, dit is nog verdere afbreking van die vertalings, beskryf het as buite beheer, out of control. Met ander woorde, dit is die betekenis van naaktheid, ek gaan net gauw so vinnig vir jy, hier so los, die oorspronklike Hebreeuse verwysing, wat het beteken. Met ander woorde, op daai oomblik het Aaron die volk laat maak net wat hulle wil, hulle het hulle self losgemaak van God om hierdie goue kalf te aanbid, en dit is waarom hulle bandeloos is, en as jy bandeloos is, as jy sonder beheer is, soos die Engels sê, if you are without restraint, dit is soos 'n toom in die bek van perde wat beheer word, dit is ook, as daai toom weg is, halleluja, dat beteken jy is naak, jy is bandeloos, maar wanneer jy beheer word deur God, beheer word deur sy gees, jy onderwerp aan God, dan is jy nie naak nie, jy is nie bandeloos nie, halleluja. Dit is nou net verskriklik interessant. Nou natuurlik in Genesis 2, daai naaktheid het nie 'n direkte verwysing na sonde nie.
So wat is daardie naaktheid? Wanneer ons geestelik naakt is en ons verwys na sonde, beteken dit your out of control. En dis wat die woord van die Here sê. En die laaste vandag gaan ons dit sien. Timoteus, almal praat daarvan. Die Here Jesus het daarvan gepraat. Dit gaan erg tye raak. Halleluja. Mense gaan maak en breek net soos hulle wil. En dit is wat gebeur het met Noag in die ark. Halleluja. Het die wêreld so bandeloos begin raak. Die meerderheid van die mense, hulle het naak begin raak. En so het die Here dan op die einde van die dag die aarde vernietig deur die middel van die vloed. Maar ons gaan nie daarby stilstaan nie, ons gaan aanbeweeg sodat ons bietjie kan praat wat het hulle nou eindelik bedek as die Here as dit nou nie spesifiek sonde was nie. Om dit te verstaan, moet ons oorbeweeg na die Nuwe Testament. Nou die woord van die Here sê vir ons, soos ek vroeër genoem het, as jy in Christus gedoop is, dan word jy met Christus bekleed. So nou kom jy tot bekering, hier kom dit wedergeboorte. En dis nie te sê jy is bekleed nie. Nou kom ons gaan gou terug na my vorige boodskappe en ek wil jy moet daarna gaan kyk, ek gaan dit net gou vlugtig noem. Adam en Eva was nou geskape en die Here het die asem van lewe in Adam se siel geblaas, Heilige Gees, en dit het hom verander na die beeld van God toe, halleluja. Dit het gemaak dat hy anderste is en dit het hom onderskei van die diere. So die Gees van die Here in hom het gemaak dat hy verander is na die beeld van God. Toch was hy in die proses naak gewees, maar hy het homself nie geskaam nie. Nou net so ons is kinders van die Here, wat leer die woord van die Here vir ons? As jy die Here Jesus Christus aanneem in die wedergeboorte, dit word volledig in Johannes 3 beskryf, halleluja, en dan ontvang jy die Heilige Gees, dan word jy verander stelselmatig na die beeld van God. Maar die oomblik as jy gedoop word, nou ontvang jy vir die eerste keer geestelike klere. So as jy tot bekering kom, dan word jy verander, jy ontvang die Heilige Gees, soos wat Adam die Heilige Gees ontvang het, maar in die doop ontvang jy die beskerming en word jy oorklee met die Here Jesus Christus. Nou, wanneer ons in die Nuwe Testament lees, dan lees ons vir die eerste keer die Here Jesus Christus se betrokkenheid by die skepping, want onthou net, die woord sê, God het gesê, laat ons mense maak na ons gelykenis en na ons beeld. Dit is baie belangrik om dit te verstaan. En nou lees ons op verskeie plekke in die Nuwe Testament, ek los vir die skrifte na, dat hoe die Here Jesus betrokke was, hy in die skepping, hoe God alles deur hom en tot hom geskep het, en was het nie vir die Here Jesus Christus nie, het niks bestaan wat bestaan het nie, ons lees dit in Johannes. So Adam en Eva was ook oorklee met God en dis ook die Here Jesus Christus, want die Here Jesus sê, as jy in my is, is jy ook in my Vader, halleluja. Baie belangrik, as jy in Jesus is, is jy in die Vader, as jy in die Vader is, is jy in die Here Jesus Christus. Baie belangrik om dit te verstaan. So Adam en Eva het die Gees van die Here in hulle gehad, maar hulle was oorklee met God. Met ander woorde, hulle het hulle self deur God se oë en deur God se karakter en deur God se wese gesien, want God het hulle oorklee, alhoewel hulle innerlik die Gees van die Here gehad het. Nou net so ons as gelowiges, jy kan tot bekering kom, maar deur die doop word jy oorklee met die Here Jesus Christus. Maar tog is daar ernstige waarskuwing vir ons as kinders van die Here. Selfs na jou doop kan jy hierdie klere verloor. En dit is wat met Adam en Eva gebeur het. Hulle is oorklee, onthou net, daar was nog nie sonde nie, so hulle was nie nodig om deur die doop te gaan nie. Hulle was in 'n eenheid geskape, hulle was in 'n huweliksverbond geskape. Hulle was oorklee met God, halleluja, maar hulle ongehoorsaamheid, die kennis van sonde, van die kennis van goed en kwaad het gemaak dat hulle uit God se dat hulle nie meer deur God na hulle self kyk nie, want die oomblik toe hulle ongehoorsaam is, toe onttrek, toe word hulle ontkleed, toe het hulle nie meer God se klere en beskerming oor hulle lewe nie, halleluja. Nou ons as kinders van die Here kan presies daai selfde pad staan. Wie kan vir my sê, prediker, ek het op bekering gekom, ek het myself laat doop, halleluja, en so ek is gekleed met die Here Jesus Christus. Onthou net, as kind van die Here, as jy een keer tot bekering gekom het, een keer tot wedergeboorte, bly jy vir ewig en vir altyd tot op die einde van jou lewe, bly jy gewederbaar, halleluja, prys sy lieflike naam, prys sy lieflike naam, bly jy tot bekering, maar jy kan jou klere verloor, en dit is baie belangrik om dit te verstaan, en ek gaan nou bietjie daaroor praat. Nou kan jy jou klere verloor, jy bly tot bekering. Nou as ons kyk na Adam en Eva, hulle het die Gees van die Here gehad, hulle het gesondig en toe verloor hulle klere, hulle verloor
God se beskerming oor hulle. En wat het toe gebeur toe die Here vir hulle rokke van vel gemaak en hulle siel was aan hierdie aardse liggaam verbind. En die Here sê vir Noag, hy sê vir Noag, my gees sal nie vir ewig in die mens heers nie, halleluja, en nou van nou af sal sy daar so wees en dit is die gevolg daarvan. So nadat hulle gesondig het, nadat hulle die rokke van vel gehad het, het hulle nog die gees van die Here in hulle siel gehad, met ander woorde, hulle was geweterbaar, hulle het die gees van die Here in hulle siel gehad, hulle innerlike was na die beeld van God, maar hulle het nie meer die bekleding van God gehad nie, hulle het nou die aardse liggaam as 'n bekleding gekry, en daardeur kom die sonde en die begeertes van die vlees, ensovoorts, halleluja, ek praat in my vorige Bybelstudies meer in detail oor, kyk daarna. So met die gees van die Here het hulle sonde gedoen en hulle het nog die gees van die Here in hulle gehad. Toe sê die Here vir Noag, ek gaan my gees uit die mense siel uithaal en dit het natuurlik sy aardse bestaan, godsdienstbeoefening ensovoorts beïnvloed en dit is waarom hulle uiterlik alles moes gedoen het, want hulle het nie 'n verbintenis met God se koninkryk gehad nie. Nou as jy die Here Jesus Christus aanneem wat middelaar is en daarom moet ons Jesus erken en aanvaar as middelaar nie net toe op aarde was nie, maar tot vandag toe in die woord sê, ons het iemand wat nou vir ons intree, wat nou 'n middelaar is, ek los vir u die skrifte, halleluja. So nou ontvang jy die Heilige Gees en na jou doop, dan word jy oorklee met die Here Jesus Christus. Maar selfs soos wat jy aanstap in jou lewenspad, halleluja, kan jy wel weer jou geestelike klere verloor, alhoewel jy nog steeds die gees van die Here in jou siel kan inhê, en ek gaan 'n paar skrifte vir jy voorhou, en ons gaan bietjie daarna kyk, en ek kan vir jy sê, bly by my, dit is baie interessant, halleluja, en as jy dit kan verstaan, en dan begin jy ergens in die geestelike lewe ook te kry, halleluja. Nou die eerste skrifgedeelte wat ek vir ons wil lees, vind ek opgeteken in die boek van Openbaring, en dit is Openbaring 3, en dit gaan oor skrifgedeelte, dit is natuurlik die gemeentes van Asië wat die Here aangeskryf het. Nou Openbaring 3 gaan spesifiek oor die gemeente van die Laodiseense. En die gemeente van die Laodiseense was nie warm nie en hulle was ook nie koud nie. Hulle het hier die lou pad gestop, maar onthou net, die gemeentelede het wel tot bekering gekom, hulle het wel die Here gedien, maar in die proses het hulle begin lou word. Hulle het begin verkoud, halleluja, so hulle was op daai stadium nie meer warm of koud nie, alhoewel hulle op 'n stadium die Here aangeneem het, hulle het deur die wedergeboorte gekom, en nou sit hulle met 'n kragtige probleem, en kom ons kyk gou hierna. Vers 17, want jy sê, ek is ryk en het verryk geword, en ek het aan niks gebrek nie, en jy weet nie dat dit jy is wat ellendig en beklanswaardig en arm en blind en naak is nie. Ek raai jou aan om van my te koop, goud wat deur vuur gelouter is, sodat jy kan ryk word, en wit klere, sodat jy dit jou kan aantrek, en die skande van jou naaktheid nie openbaar word nie, en salf om jou oë te salf, sodat jy kan sien. Vers 19, almal wat ek lief het, bestraf en tigtig ek het, wees dan ywerig en bekeer jou. So hierso sien ons in Laodiseense, die Here het nie vir hulle gesê, jy moet weer tot weergebore kom nie, die Here sê, ek bestraf en ek tigtig die wie ek lief het, so die Here het nog die gemeente van Laodiseense lief, halleluja, alhoewel hulle loue sê die Here, ek bestraf nou jou en ek tigtig nou jou, so dat jy weer kan terugkeer na jou eerste liefde toe, halleluja, dat jy weer kan warm word, halleluja, so die Here het nog steeds die gemeentelede lief, maar indien hulle self nie gaan bekeer van hulle boosheid en hulle werk in die halleluja, gaan daar 'n verskriklike gevolg wees in die ewige lewe as hulle sterf sonder om hulle te bekeer. So hy praat nie van die wedergeboorte nie, want dan net bekering is 'n daaglikse proses. Paulus die hele Nuwe Testament regdeur praat daarvan, dit bekering gaan oor 'n daaglikse proses. Die Here Jesus sê, ons moet elke dag ons kruis opneem, nie net twee keer 'n dag nie, nie net nou en dan nie, elke liewe dag moet jy jou kruis opneem, met ander woorde, elke dag moet jy staan teen hierdie geaardheid van jou, wat die heel tyd teen die Here staan. En wat is die probleem met hierdie gemeente? Wat was hulle geaardheid wees? Hulle was egoïsties, hulle was trots gewees. Die Here sê in die Ou Testament vir die volk, as julle in Kanaan gaan kom, en julle gaan huise bewoon, en wingerde plant, en julle gaan vet word, moenie sê ek het my deur my eie hand gedoen nie. So wat het met Laodiseense gebeur? Hulle het hulle self begin verhoog, hulle het God se gees en krag en gawes en bediening begin gebruik, om hulle self finansieel en geestelik te verhoog, halleluja, en gesê, nou het ons niks meer nodig nie, dit is die gelykenis van die ryk dwaas, waarvan die Here Jesus praat, wat hy gesê het,
het sy skure groter gebou en het agteroor gesit en het gesê, nou sal ek rus. En die Here sê, jou dwaas, vanaand sal jou siel van jou afgeëis word. Die Here Jesus praat gedurig deur, waak en bid, want jy weet nie wat sy uur jou Heer gaan kom nie. So ons moet gedurig besig wees om te dien en God se werk en dinge te doen, halleluja, en nie in ons self trots te raak en te sê, ek het ryk en verryk geword en hoogmoedig te raak nie, want dit was een van die redes en die belangrike eienskap. Ons kan dit verder ontleed, jy kan dit self in selfstudie verder ontleed oor die karakter van Laodicense. En dit het gemaak dat hulle naak geraak het, dit het gemaak dat hulle mee bekleed was met die Here Jesus Christus, alhoewel hulle nog tot wedergeboorte was, en die Here het hulle nog lief gehad, omdat die Here hulle bestraf en vermaan. Maar gaan nie daarby bly nie, kom ons gaan oor na nog 'n skrifgedeelte, ook in Openbaring, en ons gaan kyk na Openbaring 16, en ons gaan kyk vers 15 spesifiek, ek gaan hom gauw vir julle lees, dan gaan ek sê waarin hierdie konteks lê. Kyk, ek kom soos 'n dief. Salig is hy wat waak en sy klere bewaar, sodat hy nie miskien naak rondloop en hulle sy skaamte sien nie. So hier sê die Here, jy moet jou klere bewaar. Jy moet versigtig wees, bewaar jou klere teen enige koste, halleluja. En in watse konteks is hierdie opgeskryf? Nou die skrifgedeeltes voor dit praat van die dier, die draak en die valse profeet wat uit hulle bekke onreine paddas gaan om die mensdom op die aarde te verlei deur wonders en tekens van die leuen. Nou die Here Jesus praat ook daar vandag in Christelike predikers kom, daar gaan predikers wees wat die Here Jesus verkondig en nie net een die Bybel sê baie, met ander woorde in ons daar kan ons dit uiter as duisende, miljoene, halleluja, oor die eeue heen wat gaan kom en die Here Jesus die evangelie gaan verkondig, maar hulle gaan kom met wonders en tekens van leen. Halleluja, hulle gaan uit die Bybel lees, hulle gaan bid, ek het al baie oor gepraat, hulle gaan bid, hulle gaan, de Paulus sê, hulle gaan die gedaante, in Timoteus sê, hulle gaan die gedaante van godsaligheid hê. Paulus skryf, hulle doen hulle voor as apostels van geregtigheid, halleluja, want uit die bek van die valse profete wat op die platform staan, wat met die valse evangelie kom, wat lyk soos die waarheid, maar het is eindelijk die leen, dit is in hierdie context wat hierdie skrif geskryf is, wat hy sê, dis juist in hierdie tyd, wat jy moet waaksam wees, om jou klere te bewaar, ja, jy het op die kere gekom, ja, jy is tot wedergeboorte, ja, die Heer het jou nog lief, halleluja, maar as jy dan gaan toegee in die leen, en jy gaan achter die leenprediking aangaan, halleluja, en jy gaan verval onder die leenprediking, en dan kan jy jou klere verloor. En daar is een gelykenis wat die Here Jesus ook sê in die verband van die persoon, halleluja. Ons vind dit hier so in Matteus en ek gaan dit net gauw vir ons opsoek. Ons vind dit hier in Matteus 22 so vanaf vers 10 en ek gaan net gauw die skrifgedeelte lees. Hy sê, en daar die diensknegte het uitgegaan op die paai en allemaal versamel wat hulle gevind het. Slecht is sowel as goeie is en die bruilofsaal het vol gaste geword, halleluja. En toe die koning ingaan om na die gaste te kyk, sien hy daar iemand wat nie 'n bruilofskleed aan het nie, en sê vir hom, vriend, hoe het jy hier ingekom sonder 'n bruilofskleed aan, en hy kon geen woord sê nie. Toe sê die koning vir sy dienaars, bind sy hande en voete, neem hom weg en werp hom in die buitenste duisternis, halleluja, daar sal geween wees en 'n geknars van die tande, want baie is geroep, maar min is uitverkies, halleluja. Nou hier kom die woord van die Here, hoe kry jy toegang tot God se koninkryk? Die Here Jesus is duidelik, die wedergeboorte verleen jou toegang tot die koninkryk van God, en as jy daarna gedoop word, dan word jy oorkleed met die Here Jesus, baie word nie gedoop nie, so hy word nie oorkleed met die Here Jesus na die bekering nie, en selfs as jy gedoop is en jy word bekleed met die Here Jesus Christus, kan jy verder gaan, soos die woord van die Here sê, nie allemaal wat vir hom sê, Here, Here, sal die koninkryk van God ingaan nie, maar hulle wat die wil van die Vader doen, want in daai dag gaan baie na die Here Jesus toe kom en sê, Here, het ons in die naam geprofeteer en duivels het gedryf ensovoorts nie, nou om 'n duivel uit te dryf, moet jy dit deur die Heilige Gees doen, jy moet dit deur die Gees van God doen, om 'n duivel te kan uitdryf, so dis wedergeboorte Christene, wat soos Laodicense afvallig geraak het, in hulle eie hoogmoed, in hulle eie trots en verkeerde redes,
is. Paulus sê dat mense nie almal dien die Here met suiwere bedoelings nie. Party voel die evangelies winsgewend, die prosperity, die voorspoed, bediening, ander verval weer onder die wettiese dinge. Halleluja. In Titus sê bestraf hulle wat deel is van die wettiese dinge. Hier raak nie aan die smaak nie. Halleluja. Die Bybel sê dit is duiwelse leerstellings. Dit voed en versadig die vlese en dit wat vleeslik is leer Romeine vir ons, alles wat vleeslik is en wettiese dinge in Romeine 8 praat hy spesifiek daarvan, halleluja, alle wettiese dinge onderwerp hulle nie aan God nie, en sodra jy besig raak met hierdie dinge, dan ontkleed jy jouself, jy verloor die beskerming van die Here, want in die doop word jy, halleluja, gedoop en oorklee met die Here Jesus Christus. Nou baie kinders van die Here raak afvallig, baie van die Here kinders van die Here raak verkoud, hulle raak lou, nou verloor hulle klere, dan soek hulle allerhande ander dinge om hulle klere, om hulle self mee te bedek. Nou Adam en Eva het van die vrug wat hulle geëet het, het hulle die blare gebruik, hulle daai boom gebruik om hulle self mee te bedek. En baie keer binne in die kerk wanneer ons kom, wanneer ons besig is met hierdie wettiese dinge en hierdie sonde en ons keer dit goed in ons lewe, dan probeer ons en ons het 'n gedaante van godsaligheid, dan probeer ons naaktheid toemaak met allerhande wettiese dinge en selfs die genade in die Here Jesus Christus kan 'n wet raak en dit met 'n verhouding met die woord van die Here raak. Nou ek wil afsluit met 'n skrifgedeelte in die boek van Korintiërs wat hierdie hele boodskap vir ons nou mooi saamvat en ek gaan lees so van vers 1 tot 5. Want ons weet dat as ons aardse tenenwoning afbreek, ons 'n gebou het van God, 'n huis nie met hande gemaak nie, ewig in die hemele, want om hierdie rede sug ons ook en verlang om om met ons woning uit die hemel oorkleed te word, as ons ten minste gekleed en nie naak bevind sal word nie, want ons wat nog in die tente sug en voel beswaard omdat ons liever nie ontklee maar oorkleed wil word, sodat die sterflike deur die lewe verslind kan word, maar hy wat ons juist hiervoor toeberei het, is God, wat ons ook die gees as onderpand gegee het. Nou hierdie onderpand, Afrikaans beskryf hom as 'n onderpand, nou hierdie onderpand beteken letterlik 'n deposito. So God gee so lank 'n deposito van sy gees vir dit van ons wag, hy gee vir so lank 'n bietjie, en die woord van die Here sê, ons ontvang van sy gees, ons ontvang 'n bietjie van sy gees, halleluja, en in die ewigheid, as ons nie naak gevind gaan word in die ewigheid nie, halleluja, ja, dan gaan ons permanent oorkleed word. So God gee vir ons so lank 'n deposito, 'n surety, halleluja, dis die oorspronklike vertaling en woord, 'n down payment, solank die eerste paiement vir ons sy Heilige Gees, dis wat hierdie woord onderpand of pand beteken, halleluja, sodat wanneer ons die ewigheid gaan betree, gaan ons finaal vir ewig met die koninkryk van God oorklee word, dan gaan ons finale woning kry wanneer die tent afgebreek word, maar die waarskuwing lê vir ons, ons moenie op daardie dag naak bevind word nie, halleluja, want ons almal verlang en ons sug en ons wil graag permanent ons ewige woning ingaan, halleluja, maar ons moenie naak bevind word nie, halleluja. Dis wat met Adam en Eva gebeur het, die oomblik toe hulle gehoorsaam was en ongehoorsaam was aan God, toe wou hulle 'n plaasvervanger gekry het, en wil ons as kinders van die Here wat teruggeval het, nie soveel plaasvervangers gekry nie. Hier sê die huiskoonmaakbediening het 'n boodskap daaroor bestel, om ek het hom op DVD, ek het 'n boekie daaroor, onder andere, halleluja, mense val terug, dan sê hulle nee, dis nou die beelde in jou huis, en dis portrette, en al die type van ding, en ander ou sê nee, ons moet weer die wettiese dinge terugkry, sabbat te onderhou, prayershows, Joodse gewoontes weer in ons kerk implementeer. Met ander woorde, dis mense wat nie met die krag van God het nie, jy is wel nog gewederbaar, jy het wel nog die gees van die Here in jou, maar jy is ontkleed, dan wil jy 'n plaasvervanger vir God se gees kry. Die wêreld hier buite besef ook hulle is naak en hulle wek vir hulle sonde en ongeregtigheid en hou hulle so besig met wêreldse dinge om hulle naaktheid te beskerm, want elke kind van God, u en ek is naak, halleluja, en ons moet oorkleed word met die Here Jesus Christus, halleluja, soos wat ek vir u sit as ek naak, maar ek moet oorkleed word met die Here Jesus Christus deur die wedergeboorte, deur die doop, en dan moet ek my klere bewaar, ek moet waaksaam wees, ek moet waak en bid, halleluja, en so praat die woord van die Here
Hy sê in Tessalonisense eers met die afval kom voordat die mens van sonde geopenbaar word. En wanneer die afval kom, halleluja, dit is wanneer die Satan, en dit is Openbaring 13, die valse profeet, halleluja, en die valse profeet is allemaal wat bezig is met valse evangelie binnen in die christelike kerk, soos wat Paulus vir ons sê, hulle wat hulle self voordoen as apostels van gerechtigheid, wat eindelijk een ander Jesus verkondig, alhoewel hulle uit die selfde Bybel uitlees, halleluja. Dan gebruik Satan, kinders van die Here, die gees van God wat in ons is, soos wat hy het gedoen het met die vloed, want die gees van die Here was in die mens ingewees, halleluja, en met die wysheid en die krag van God wat in sy siel was, het hy dit gebruik om sonde te pleeg en geweld en moord en al die dinge op die aarde te bevordere, en dit is waarom ons slegs die gees van die Here deur die Here Jesus Christus kan ontvang, halleluja, en die Here gee dit nie meer in enige persoon nie, en selfs na ons bekering, ons as kinders van die Here, moet uiters waaksaam wees, want hy kan maklik een valse gees in ons kom, wanneer ons nie gaan waaksaam wees, wanneer ons nie met die gees van oortuiging in ons lewe het, van sonde, oordeel en gerechtigheid nie, halleluja. Ek glo en ek hoop hierdie boodskap kon vir u iets beteken het, so ons moet nie een plaasvervanger soek vir die eerste liefde en vir die waarheid in Godse woord nie, maar kom ons breek met hierdie wereldse leerstellings, kom ons breek met hierdie valse leerstellings, want party is totaal wetties en joods, en die ander is so liberaal, jy kan maak en breek net soos wat jy wil, terwyl die woord van die Here sê, ons moet ons onthou van alle vorm van sonde, want die woord van die Here leer vir ons, hy wat die liefhebber is van die wereld, is een vijand van God, so kom ons kry ons oor weg van die wereld, en ons vriendskap met die wereld weg, en ons dien die Here, want die woord van die Here sê, die wereld vind het vreemd, want hulle nie in die selfde losbandigheid loop, as hulle nie, so kom ons bewaar ons kleren, die Here sê, bewaar jou kleren, bewaar dit, kyk daarna, na jou wedergeboorte, na die feit wat jy gedoop is, mag die Here jy baie ryklik seën, Amen.